elia 3 wat het jy nodig die vraag wat ek jou wil vra is wat het jy meer van nodig watter tekort ervaar jy dit mag dalk nie 'n tekort aan kos of water wees nie maar dalk ervaar jy 'n tekort aan geduld of beleef jy 'n droogte van hoop jy voel dalk jy het alle hoop verloor in die situasie waarin jy is want dalk voel jy ek het meer krag nodig Ek is uitgemergel, uitgedroog, uitgeput. Vir party van ons is ons grootste tekort 'n gebrek aan tyd. Vir ander is die grootste droogte op die terrein van finansies. Dit voel dalk vir jou of die maand te lank is vir jou begroting. Wel, wat ook al jy 'n tekort aanbeleef, op watter terrein jy ook al 'n droogte ervaar vandag, God wil jou wys hoe hy die bietjie wat jy het kan verander in 'n oorvloed. Die wonderwerk waarna ons vandag kyk, is nogal baie dieselfde as die wonders van Jesus wat brood en vis meer gemaak het om 'n groot skare mee kos te gee. Omdat hierdie wonderwerk so baie keer herhaal is in die Bybel, is ek oortuig daarvan dat God dit laat opteken het vir ons om iets te leer, nie om dit so nou en dan net af te stof en te bewonder nie. Hierdie wonderteken is bedoel om oor en oor herhaal te word in die lewens van behoeftige gelowiges om die probleme en tekorte te ontmoet wat God se kinders in die oë staar. Die rede hoekom hierdie wonderwerk so dikwels verskyn was om vir ons te demonstreer dat God heeltemal daartoe in staat is om jou onmoontlike groot behoeftes te kan ontmoet. God sal my behoeftes ontmoet, nie my gierigheid nie. As God die behoeftes van iemand soos Elia kon ontmoet, Dink jy hy sal jou behoefte vanoggend kan ontmoet? Glooi jy dit? Watter persoonlike droogte of tekort jy ook al ervaar, skit jou vere reg vir God se ingrype in jou lewe. Toe hy laas vir Elia gesien het, was hy nog by die spruitkrik waar die water opgedroog het. Hy was gehoorsaam aan God se beveel, hy het gebidder nie moet reën nie en nou tref sy vervulling van daardie gebed vir hom persoonlik ook. Haal, die water rys weg. Miskien is die les hierso: Pas op waarvoor jy bid. Hy het waarskynlik gedink, "Oké, okay, nou wat nou God, hoe gaan U my uit hierdie gemors kry?" Die spruit het opgedroog, maar God het beloof om Elia se behoeftes te ontmoet. Elia het die toets van die droë spruit deurstaan en gewag op die Here. Hy het nie vooruitgehardloop of begin om sy eie ding te doen nie. Hy het ook nie begin kla oor of oor die probleem nie. Toe kom God tot sy redding en gee vir hom nuwe instruksies. Toe het die woord van die Here weer tot Elia gekom en gesê: Wat 'n persoon doen met 'n klein taakie is 'n aanduiding van hoe hy sal vaar met 'n groot taak. Ons mag soms dink dat die klein dingetjies nie so belangrik is nie, dat dit nie regtig saak maak nie. Maar getrouheid in die klein dingetjies berei ons voor om groter dinge te hanteer vorentoe. Selfs die klein dingetjies van die lewe is toetsse vir ons geloof om te sien wie eintlik in beheer is van ons lewens. Elia het nie beweeg vanaf Krys sonder duidelike kommunikasie van God af nie. Hy het gewag vir die Here se leiding en beweeg die oomblik toe dit kom. Die woord van die Here het na hom toe gekom. In Elia se geval was dit 'n direkte openbaring met fyn instruksies. Maar die beginsel is dat God ons vandag nog lei en rigting gee deur sy woord, die Bybel. Natuurlik gebruik die Here ook ander vorms van leiding soos open toe deurre ons eie vermoëns, talente en belangstellings. Maar hy lei ons nooit in konflik met die beginsels en opdragte in die Skrif nie. Dit herinner ons aan hoe belangrik dit vir ons is om met God tyd te spandeer deur die Bybel te lees, sodat ons kan weet wat God vir ons wil sê want laas het die woord van die Here na jou toe gekom. As jy in droogte in die gesig staar vanoggend, wil ek hê jy, jy moet die opdrag te raak sien wat die Here vir Elia gegee het om in sy behoeftes te voorsien. Verskeidene dinge om te doen om jou uit jou droogte uit te kry. 1 Konings 17 vers 9. Gaan na Sarfat toe by Sidon en gaan bly daar. Ek het 'n wederweer daaropdrag gegee om vir jou te sorg sê die 83 vertaling. In 33 vertaling stel dit so 'n klein bietjie anders. Maak jou klaar, gaan na Sarfat wat by Sidon is en bly daar. Kyk, daar het ek aan 'n wederweer bevel gegee om jou te onderhou. In die ou vertaling vertaal hy Grieks mooi die drie werkwoorde te gebruik. Maak jou klaar, gaan en bly daar. Die eerste werkwoord is die Hebreëse woord koem wat beteken om op te staan. Dit bevat die idee van regmaak om iewers heen te gaan om as ware jou tassies te pak. In die weermag was dit 'n geskarrelde gewoel vir die troepe om soggens op te kom, maar die oomblik as die korporaal by die saal instap, roep iemand uit: "Aandag!" Op daardie oomblik laat los jy alles waarmee jy besig is, spring, oorren en staan op, aandag asof die duiwel in lewende lywe jou met sy drietandvurk bedreig. Ek dink party van daardie korbaraals is dalk direkte afstammelinge van die duiwel. As die woord aandag deur die saal dawer, is dit skielik so stil dat jy 'n speld kan hoor val. Almal reageer op daardie woordjie met onsag. Dalk is dit wat Elia hoorgekom het. Toe die Heres vir hom sê, "Staan op," het hy oorent gevlug van uit sy gerieflike rots daar langs die stroompie en fyn aandag begin gee. As die Here praat, luister jy. Ek is seker toe Elia daardie woorde hoor, het hy hard gejubel. Miskien derge dink, "Sjoe, Here, dit was daarom nou fyn tydsberekening. Die spruit is droog." Hy was reg om te skuif. Die tweede werkwoord is gaan, en dit kom van die Hebreëse woord halak, wat beteken om te wandel of te loop. Dit bevat die idee van 'n reis wat swaar kry en gevaar sou insluit. Jy bideken om wakker te word uit jou apatie en betrokke te raak by God se wil vir jou lewe. Te veel keer sit Christene maar net en laat die woorde van God oor hulle spoel. Maar God wil nie net hê jy moet onder die geklank van sy woord wees nie. Jy moet deurdrink word daarvan. Jy moet die woord opsuig, verander word daardeur en in geloof uitstap. Dit beteken om gewillig te wees om te gaan waar hy ook al vir jou wil hê. God vertel vir Elia dat as hy wil hê dat sy behoeftes ontmoet moet word, sal hy moet opstaan en reis na Sarfat. Nou ons weet nie presies hoe lank Elia by die spruit kruit was nie, maar dit was waarskynlik 2 of 3 jaar. Sy veg neem eet is as elke dag afgelewer deur die kraaie en al het dit seker in die alge smaak soos sy ma se kos nie, uh, het hy gewoond geraak daaraan. Hy't gerieflik geraak. Daar was geen bekommernis oor wat hy sou eet of drink nie. Partykeer is ons gerief die grootste struikelblok vir ons wat keer dat ons behoeftes deur God ontmoet word. Ons eie gemaksones. Ons sal veel eers stoei met die ou probleme as om uitgedaag te word met nuwe. Die huidige situasie is nou nie jy's die helde nie. Martin Minster was dit bekend. Ons huwelik is dalk nie van die beste nie, maar dit is daarom bekend. My werk voorsiening Jesus en my familie se behoeftes nie, maar ten minste is dit veilig my uh, lewe is in 'n gemors, maar dit voel veiliger as om enigiets te verander. Sekuriteit is soms die grootste vyand van sukses. En so vertel God Filea, dat as hy wil oorleef, sal hy ge, sy gemaksone moet verlaat. Jy ken die storie van die padda wat in die pot warm water was. Die padda was in die moeilikheid, hy moes uitspring uit die pot, maar nie water was tog so gerieflik en bekend. Miskien is dit nodig vir jou om terug te gaan universiteit toe of dalk om betrokke te raak in die kerk of dalk om berading te ontvang. Maar in plaas van om oor te gaan tot aksie, het jy besluit om eerder die status quo te handhaaf en niks te doen nie. Te bly in jou gemaksonne. Partykeer is die beste ding wat met ons kan gebeur as God sou toelaat dat ons breed opdroog. Want te veel keer raak ons passief in ons gerief. Tot ons besef hoe groot die probleme so drasties die droogte in ons lewens is, kan ons nie gemotiveer word om te soek na oplossings nie. Is die droogte wat jy tans sien nie dalk 'n bestuuring van Bo nie? 'n Goddelike ingrypbe om jou wakker te skud nie. As jy dink dat jy nie 'n probleem het nie, het jy ook nie 'n wonderwerk nodig nie. Aan die ander kant hoe groter die probleem, hoe groter die behoefte, hoe groter sal die wonderwerk moet wees dit kan 'n fisiese probleem wees, 'n geeslike probleem, 'n verhoudingsprobleem, 'n finansiële probleem waaraan jy God se ingryping nodig het. So wat is jou probleem wat jy in die oë staar? Het jy enige behoefte waaraan net God kan aandag gee? Elia was gerieflik daar by die spruit toe God hom aan die kraag gryp en wakker maak en sê geslemmer. Hy gee vir hom 'n duidelike opdrag met 'n adres, gaan na Sarfat toe en hy het gegaan. Vra jouself die vraag af: Wat is God vanoggend besig om vir my te sê? As jy nie weet nie, spandeer tyd met God totdat jy weet. Maar wat hy ook al vir jou sê, doen dit, want dis die eerste stap om uit jou droogte te kom. Die tweede instruksie wat God vir Elia gee word meer geïmpliseer as regtig gesê, maar dit is net so 'n realiteit vir hom. Toe God vir Elia sê hy moet daarheen na Sarfat gaan, deur en Sidon en daar bly, moes vrees dadelik sy hart aangegryp het. Sidon is waar die bose Isebel vandaan gekom het wat haar Baal-godsdienst in Israel bevorder het. Want daai hoe sy later Elias bloed gesoek het en hom wou doodmaak. Haar pa was die koning van Sidon. En God verwag van Elias om nou as ware regheid in die sentrum van Baal-aanbidding in te voet. Dis so goed jy steek jou hand in 'n slangmyns in en wonder of jy gepik gaan word. En asof dit nie genoeg is nie, stuur die Here hom vanuit Krys na Sarfat. Wat beteken die smeltoond? Die plek van swaar kry, 'n plek van toetsing. God gebruik verskeie toets om ons te suiwer, om ons te louter soos goud. Toe Elia die naam Sarfat gehoor het, het hy seker dadelik gedink: "O, oh, o, oh, dis alweer sulke tyd. Hier kom moeilikheid van die braaipan na die vuur." So lyk like die kusdorpie van Sarfat vandag. Die derde werkwoord was bly daar. Dit beteken netelik om jou tuiste daar te maak, af te saal, te lewe, jou tasse uit te pak. Hy seker gedink dis 'n vreemde ding om te doen. Hoekom moet hy in die buiteland gaan bly as Israel net so goed sou wees? Hy dog dan hy's 'n profeet vir Israel en nou steur die Here hom buiteland toe, weg van Israel af. Wat 'n vreemde ontwikkeling van omstandighede en 'n ware toets vir sy gehoorsaamheid wat sou die Here met hom daar in Sidon in die suide van Libanon wou doen. Baie jare later sou daardie stukkie geskiedenis amper Jesus se lewe kos. Hy was in Nazareth, 'n tuisdorp, toe hy die volgende storie vertel. Ek sê vir julle die waarheid daar was baie weduwees in Israel in die tyd van Elia toe die hemel 3 jaar en 6 maande lank toegesluit was sodat daar 'n groot hongersnood in die hele land gekom het tog is Elia nie na een van hulle toe gestuur nie maar wel na 'n weduwee in Sarfat in die gebied van Sidon en daar was baie malaatse in Israel in die tyd van die profeet Elisa tog is nie een van hulle genees nie maar wel Naaman die Siriër almal in die sinagoge was woedend toe hulle hierdie dinge hoor en het opgespring en hom uit die dorp uitgejaag en hom gebring tot op die rand van die berg waarop hulle dorp gebou was om hom van die kraans af te gooi. Asarfat was 'n goeie 150 km ver. Dit sou baie lank loopkos oor oop en onbeskermde terrein waar hy gesoekte man was waar Agab se soldate op uitkyk was om hom te vang vir sy droogteprofesie. Elia het nie sy kameel of 'n buskaartjie gehad nie, hy moes die hele afstand voetslaan. As dit nou ek was, sou ek eerder langer in die woestyn hoe bly langs die spruit totdat God 'n beter idee opkom. Wanneer die vrees vir verandering dreig om jou te oorweldig, moet jy 3 dinge onthou. God weet waar jy is. Wanneer jy probeer om vir God te lewe en gehoorsaam te wees, na die beste van jou vermoë en dinge word nog steeds nie beter nie. Is dit maklik om te vergeet dat God weet waar jy tans is. Soms voel ons God het ons vergeet, maar God het nie. Hy weet presies waar jy is en wat jy beleef. Dis in sulke tye wat God vir ons persoonlike aanmoediging wil gee uit verse soos Jesaja 41. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou ook, help jou ook. Hou jou vas met my eie hand red ek jou. God het nie net geweet waar Elia was nie, maar hy het ook geweet waarheen Elia volgens sou gaan. Ek weet nie wat God alles in gedagte het vir my toekoms nie. Maar as ek alles geweet het wat vir die volgende 10 jaar met my sou gebeur, sou ek dalk so bang geraak het dat ek snags nie kon slaap nie. Dis hoekom hy vir Elia en vir ons lê uit die droogte, een tree op 'n slag. God het vir Elia gesê: "Staan op." Okay. Dis nie so moeilik nie. Nou gaan ons na Sarfat. Okay. So 'n verandering van uitsig sal my seker goed doen, dink ek. Maar dan dan tref die implikasie om Uh, nou wagse 'n bietjie. Jy kan nie daardie sarvat nie. En bly daar. Ons is gewoonlik gewillig om deur 'n tydelike periode van verandering te gaan, miskien 'n uur of 2, dalk 'n dag, maar moet ons regtig daar bly. Dis waar die realiteit van gehoorsaamheid inskop. Dis op daardie punt waar dit nodig is om die derde waarheid omtrent God te weet wanneer dit kom by vrees vir verandering. God het 'n plek vir jou gereed gemaak. Onthou waar ook al die Here vir jou heen stuur, hy sal eers daar wees. Daar is geen rede om te vrees vir wat voor lê nie, geen rede om dit wat God vir jou gereed gemaak het in die toekoms te bevraagteken nie. Partykeer is ons doelbewus ongehoorsaam aan sy leiding. Want ons is bang waar dit vir ons heen gaan lê. Maar ons vergeet dat waar ook al die Here vir ons heen stuur, hy is alreeds daar om dinge te organiseer. As jy 'n wonderwerk van God in jou lewe wil ervaar, en beter jy nie aanpassings maak met sy opdrag en steens dink jy gaan die doel bereik nie. Gehoorsaamheid vra om dinge op sy manier te doen. Ek het 'n weduwee daar opdrag gegee om vir jou te sorg. En God het al klaar toutjies getrek in Sarfat, klaar met haar daaroor gepraat, het God hoorbaar met haar gepraat. Volgens die konteks lyk dit nie of sy vir Elia verwag het nie. Sy was nie bewus van haar rol in God se plan nie. Die wil van God het egter vir Elia na haar huis gelei. As God iets gedoen wil hê, gebeur dit. Hy span die omstandighede en huidige situasie in om manne en vroue 'n plek te kry waar hy vir hulle kan sorg. Sy sou Elia se behoeftes ontmoet wanneer hy die dorp sou bereik. Al wat hy moes doen, was om haar te vind. Nou dis nodig om iets te weet van weduwees in daardie tyd. Want dis iemand wat skaars aan die lewe kon bly met haar maandelikse ongeskiktheidspensioen. Dit is so goed hy sou sê: "Hallo mevrou, hier is ek vir twee warm etes per dag en 'n bed vir die volgende paar maande." Dit klink nie reg nie. Hoekom sou die Here juis 'n weduwee kies wat skaars vir haarself kan sorg om nou vir hierdie profeet ook te sorg? Dit klink so 'n bietjie onregverdig, so 'n bietjie ongeminier, so 'n bietjie onmoontlik. Alhoewel die vroue in Israel 'n hoër posisie en status gehad het as hulle heidense bure, was dit hoogs ongewoon dat 'n vrou vir Elia se voorsien, want gewoonlik was dit die man wat vir die vrou voorsien het. Sy was ook 'n heidense vrou, 'n vrou wat nie deel was van die Joodse volk en verbond nie. Sy was deel van die heidense nasie van die Sidoneërs. Dan was sy nog boonop ook brandarm, depressief en gereed om haar laaste asem uit te blaas weens hongersnood. Dis nie die tipe persoon wat jy sou kies om vir jou te sorg nie. Maar Sy was die persoon wat God gekies het om vir Elia te ondersteun. Sy was die instrument wat hy wou gebruik om eer aan sy naam te bring. Elia het nog nie daarvan geweet nie, maar hy sou spoedig uitvind. God gebruik instrumente wat as nooit self sou kies nie, maar in sy wysheid kies hy hulle om sy eie doel te bereik. Ons moet nie te verbaas wees oor die instrumente wat God dikwels gebruik in ons lewens nie. Ek sou seker een of ander heldefiguur gebruik het, 'n welbekende atleet, 'n ryk man, 'n koning, maar die Here kies 'n desperaat weduwee. Ons sou eerder iemand kies wat ryk was, iemand met invloed, maar God kies 'n vrou van Sarfat in die tuisland van Isebel. Wat is ons reaksie as die Here kies om die armes en swakkes in ons lewens te gebruik? Minag ons hulle? Stoot ons hulle weg? Hys gestulleur gestel of dank ons hom vir wat hy doen. Die dinge wat God kies, toets dikwels ons eie oorgawe en geloof aan hom. Hy het seker gedink, hoe kan God vir my voorsien deur hierdie wêreld weer? Die hoe is echter nie belangrik nie. God sou dit wys op die regte tyd. God wil net hê dat ons hom moet vertrou, ongeag hoe dinge lyk. Wie sou aan Elia se behoeftes voorsien? Die vrou of die Here? Die Here natuurlik. Die vrou is maar die instrument in die hande van die Meester. Moet nooit faskyk teen die instrument of die omstandighede nie. Kyk verby dit na die bron van jou voorsiening, die Here. In Rugter 7 lees ons die verhaal van Gideon en God se vreemde instruksies aan hom om te keer dat Israel se so trots word of vertrou op hulle eie mag, het God die getal manne laat krimp van 32000 na 10000 na 300 om die oormag van die midianiete mee te verslaan. God gebruik ook sy instrumente om ons nederig te hou. God is 'n meester daarin om die stywe onafhanklikheid en trots uit ons geeslike lewens uit te ruk om ons te bring na 'n plek waar ons op Hom alleen sal vertrou. Hier sou Elia hulp ontvang vanaf 'n desperaat weduwee. Dis genoeg om nederig van te word. Maar wat 'n wonderlike geleentheid vir die manifestering van God se genade, liefde en krag. Dit leer ook vir ons dat God enigiets van ons kan gebruik as 'n instrument. Hy vat dit wat ons het en vermeerder dit verskeie kere. Net soos hy die laaste bietjie meel en olie van die weduwee vermeerder het of die broodjies en visse van die seentjies op pad kos toe, Jesus duisende mense daarmee wou kos. Daar is eendag 'n een studie gemaak om te sien wie die meeste bydra tot die nood van ander. Daar's gevind dat huishoudings met 'n lae inkomste gewoonlik 2.8% bydra vir die behoeftes van ander, terwyl die rykes met 'n groot inkomste skaars 1.5% bydra, omtrent die helfte minder. Moenie verwag dat die Here vir jou gaan voorsien deur die mense wat jy dink 'n verskil in jou lewe behoort te maak nie. Hy dit wel voorsien op maniere wat ons nooit sou verwag het nie. As jy uit jou droogte wil uitkom, moet jy weet dat die Here alreeds alles reg het om al jou behoeftes te ontmoet. Net soos God met die weduwee gepraat het nog voor Elia daarop gedag het, soos God tans besig om met iemand te praat oor jou behoeftes. Op die regte tyd gaan die Here daardie persoon gebruik om jou behoeftes te ontmoet. Maar onthou, dit gaan waarskynlik nie wees op die manier wat jy dit verwag het nie. Wat was Elias se reaksie? Hy het opgestaan en gegaan. Geen verdere vrae of argumente of klagtes nie, net gehoorsaamheid. Elke keer as hy 'n woord van die Here ontvang het, het hy onmiddellik daarop gereageer. Dit laat mense wonder: Is ek in 'n geestelike kondisie waar ek God se stem en in instruksies kan hoor? Watter probleem of uitdaging staar ek tans in die gesig waar ek God se voorsiening dringend nodig het? Vertrou ek regtig op Hom vir my behoeftes? Waar is my fokus? Is ek dalk so gefokus op die probleem dat ek nie die Here meer kan raak sien nie? Mag ek so staan op my eie vermoëns dat dit voel of God nie veel vir my kan doen nie? Lyk my situasie onmoontlik? Lyk dit vir my of daar geen manier is waarop God my behoeftes hierdie keer sal kan ontmoet nie? Het jy ooit daaraan gedink dat voor God jou behoeftes gaan ontmoet? Hy dalk vir jou wil gebruik om iemand anders se behoeftes te ontmoet. Stel jou self die prentjie voor. Na daardop pad kom Elias 'n vreemdeling in Sarfat aan. Hy het pas 150 km gestap deur die woestyn in die middel van 'n droogte en hy is sommer goed honger en dors. Hy sien en weer weer daar naby stukkies brandhout optel en begin te wonder. Ek wonder of sy die een is wat God my van vertel het. Daar was baie weduwees in die destydse wêreld weens al die oorloë wat gevoer is. Uh mevrou, verskoon my, uh, my asseblief, kan jy dalk vir my 'n glas water bring, begin Elia. Hy gaan toe na Sarfath toe en toe hy by die poort van die stad kom, was daar 'n weduwee net besig om houtjies op te tel. Hy vra haar toe: "Ge gee my asseblief 'n bekertjie water om te drink." As Elia by uitkyk was na iemand wat sy behoeftes kon ontmoet, Sou my waarskynlik gesoek het na 'n ryk weduwee met 'n vol spens. Maar sy hoop is spoedig ontnagter. Hierdie vrou was besig om stokkies op te tel vir 'n laaste ete, 'n teken van absolute armoede. Hy het geweet 'n weduwee sal vir hom sorg, maar nou weet hy dis 'n baie arm weduwee. Elia het nie sy hand in die lug opgegooi gesê ek glo dit nie. Ek meen hierdie arme siel is my bron van kos. Hoe op aarde sal sy my kan help? Dis al klaar erg genoeg om hulp te vra van 'n vrou en dit kos dat hy sy trots in sy sak moet steek om afhanklik te wees van haar goedheid om seker te maak dat sy die regte een is. Voeg uit die frase by van 'n stukkie brood. Terwyl sy dit gaan al roep hy agter haar aan. Bring vir my asseblief 'n stukkie brood saam. Dit was die laaste strooi vir die vrou. Dit was nou een ding te veel vir haar gewees en sy ontplof. Al die druk en frustrasie om nog een dag aan die lewe te bly sonder die hulp van haar man kom na vore. Sy kon haar pyn nie langer wegsteek nie. Elias se aankoms het die ou wonde weer oopgekrap. Sy was nie net arm nie, maar ook depressief omdat dit boomskraap met haar gegaan het. 'n Stadige honger dood het haar en haar kind se voorland. Sy het stokke opgetel vir haar laaste ete. Ek kan myself voorstel dat sy dalk in trane uitgebars het. Tot Elias ontnigtering sê sy ek het nie brood nie. Toe sê sy so seker as die Here u God leef ek het nie meer brood nie. Net 'n handvol meel in die kruik en 'n bietjie olie in die erdekan. Ek maak nou maar 'n paar houtjies bymekaar en dan gaan ek vir my en my seuntjie iets klaar maak om te eet. Daarna moet ons maar doodgaan sê verwys na Elia se God. So seker is die Here u God leef. Nie omdat sy hom geglo het nie, maar dalk omdat sy hom herken het as 'n profeet as hy klere gedrag. Yahweh ja, was nie haar God nie en sy was nie te seker om te trein Elia se eerlikheid of die realiteit van sy God nie. Dit was nodig vir haar om Elia se God in aksie te sien. Ek sou seker antwoord: "Ek skús tog dat ek gevra dame, het, dame, vergeet dit maar. Ek sal iemand anders gaan vra." Maar Elia word nie geïntimideer nie. Hy het genoeg om te rein God om te moes besef dat hier die die vrou was wat God vir hom voorberei het. God het hom na haar toe gestuur. En hy het een ding geweet en dis iets wat ons ook moet weet. Jy kan nie 'n seën verwag sonder om ook 'n seën te wees nie. Sy was die persoon wat voordestal was om vir hom te sorg. Sy was die persoon waarheen God voorberei is en nou vra God van hom om vir haar te voorsien. Dit moet uit te kneederigheid van hom gevraat. Maar dis soos dit dikwels werk in God se ekonomie. Die ontvanger word die gewer en die gewer word die ontvanger. Jy kan nie verwag om te ontvang as jy nie gewillig is om ook 'n gewer te wees nie. Net so kan jy nie 'n gewer wees sonder om jou trots op sy te skuif en bereid wees om ook te ontvang nie. God het dinge fyn uitgewerk. Hy sit twee mense by mekaar wat mekaar se so gawes nodig het. En hulle help mekaar om 'n antwoord te kry op mekaar se persoonlike droogtes. Elia en die weduwee het mekaar nodig gehad. Elia het kos nodig gehad en die vrou het geloof nodig gehad. Die vrou het kos, maar dit sou nie lank hou sonder Elia se geloof nie. Kyk nou bietjie hoe sorteer die Here hierdie ene uit deur beide se probleme op te los. Gee wat jy oor het aan God. Hoe so? Voordat jy begin dink dat Elia veelste voorbereig en selfsugtig en ongepoets is, kom ons lees eers die teks. Elia sê toe vir haar: "Moenie bekommerd wees nie. Gaan maak dit klaar net soos jy gesê het, maar maak eers vir my 'n roosterkoek en bring dit hier. Daarna kan jy vir jou en jou seuntjie sorg." Hier staan Elia en verwag van die wêreld om maar roosterkoek te maak vir homself eerste. En as daar iets oorbly vir haar en haar seun. Dit klink vir ons baie jouselfsagtig. Maar wat ons nie verstaan nie, is dat Elia voor haar staan as God se gestuurde, God se verteenwoordiger. En hy vertel vir haar om God eerste te stel. As jy God se voorsiening wil sien in jou droogte, moet jy hom eerste stel in elke terrein van jou lewe. Op fisiese, emosionele, geestelike en finansiële gebied. Dis 'n beginsel wat Jesus onderstreep in die Bergpredikasie. Jene moet julle dus nie bekommer om vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dis alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beeiwer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. van wonderwerk. Nou wonderwerk in die Bybel, verwag God van die individu of die groep om 'n stap in die geloof te neem, een of ander risiko te neem om oor te gaan tot aksie voor hulle eie behoeftes ontmoet word. Toe Moses vassteek langs die Rooisee met Farao kort op sy hakke, het God van Moses verwag om sy hand uit te steek oor die see uh, voordat dit oopgeklou het voor die mure van Jeriko ingevall het, het dit die volk 'n stap in geloof gekos om om die stad te stap vir 7 dae. Voor Naaman van Malatsi Geneses, het Elisa van hom verwag om homself 7 maal te gaan was in die Jordaanrivier. Voor die blinde man Geneses het Jesus van hom verwag om in die modder te gaan afwas wat hy op sy oë gesmeer het by die poel van Siloam voor hy weer kon sien. Hoekom vra God sulke geloofstappe van ons? Hy verwag aksie van ons sodat ons kan deelneem met trekkies van geloof in die oplossing van ons eie probleme. Geloof dit of nie, maar God sal nooit jou probleme oplos en jou desperaat behoeftes ontmoet voor hy nie jou toewyding in geloof gekry het nie. Hy wil hê jy moet die stap in geloof neem. Dis jou bydrae in die oplossing van die probleem. Watter stap in die geloof vra die Here vandag van jou? Ons dink aan die wat die weduwee gehad het om te gee, maar ons vergeet dat Elia ook moes gee. Wat het hy gegee? En daai hy was in dieselfde bootjie as hierdie vrou, geen kos en water nie. Maar hy gee vir hierdie vrou hoop en geloof. In plaas daarvan om in 'n sak en aas te sit en moedeloos te word oor jou probleem, leer om te gee vanuit jou plek van behoefte. As jy sou leer om hulp te verleen wanneer jy self hulpeloos is, wanneer jy hoop gee as jy self hopeloos is, wanneer geloof jy geloof gee as jou eie geloof klein lyk, like, dan sal God vir jou 'n onuitputtelike bron wees van al drie: hulp, geloof en geloof. As jy verskil wil maak in mense se lewens, soos wat Elia verskil gemaak het in hierdie vrou se lewe, moet jy leer hoe om te gee vanuit jou eie nood en behoeftes. Omdat hy wederweer gegeet van uit haar nood, het sy God in die kombuis ontmoet 3 maal per dag. 3 maal per dag het sy gekyk in die meelemmer en meel daarin gevind. 3 maal 'n dag het sy in die vlesse kyk en olie daarin gevind. So sê die Here, die God van Israel: Die meel in die kruik sal nie opraak nie en die olie in die kan sal nie minder word nie, totdat die Here laat reën het op die land. Sy gaan maak dit soos Elia gevra het van 12 het hulle genoeg gehad om te eet. Hy en sy en haar gesin. Die meel in die kruik het nie opgeraak nie en die olie in die kan het nie minder geword nie, soos die Here deur Elia beloof het. Dit beteken nie dat die vrou alles gekry het wat sy wou hê nie. Sy het steeds nie styk samburgers gekry nie, maar sy het alles gehad wat sy nodig het. Dit is hy eintlik kom van haar eie reserve het God deurgekom vir haar op 'n wonderbaarlike maniere vir haar voorsien. As jy aan die einde kom van jou reserve, en God ontmoet jou op 'n wonderbaarlike manier, sal jy meer as versadig en tevrede wees. Hierdie weduwee in die seentjie met sy padkos langs die see van Galilea, twee dinge geleer. Beide het gegee wat hulle gehad het. Hulle is nie gevra om iets te gee wat hulle nie gehad het nie, maar hulle was gewillig om dit te gee wat hulle wel gehad het. Dit maak nie saak hoe onbelangrik of onbenullig dit vir jou lyk nie. Moet nooit vir God onderskat nie. God kan die ongelooflikste dinge doen teur gewone mense met beperkte voorrade te gebruik wanneer dit aan hom gegee word in geloof. God soek nie vir mense wat vermoëns het nie, maar wel mense wat beskikbaar is. As jy gewillig is om deur die Here gebruik te word, sal hy vir jou gebruik op wonderbaarlike maniere. Derens het hulle beide alles gegee wat hulle gehad het. Die sientjie het nie nog 'n kospakkie oorgehaat vir homself nie en die wede weet nie nog 'n geheime flesjie met olie iewers gehad nie. Hulle het alles gegee wat hulle gehad het. As jy 'n wonderwerk in jou lewe wil aanskou, moet jy niks terughou van God af nie. Partykeer sê ons: "Here, ek sal vir U enigiets gee behalwe hierdie vrouding." "Here, ek sal vir U alles gee, maar daardie aktiwiteit is myne." Die Here, u kan alles kry, maar ek reserveer hierdie een klein dingetjie vir my. Weet jy wat? Daardie een klein dingetjie mag dalk keer dat God se so groot werk in jou lewe plaasvind. Wat hou jy terug van God af? Wat is daar wat jy nie bereid is om vir hom te gee nie? Geloof my, solank as jy daar staan met jou kospakkie agter jou rug weggesteek, gaan jy uitmis op die 12 maandies volgende eintlik wou gee. Hoekom gee ons nie soos hierdie twee mense as ons 'n wonderwerk nodig het nie? Want miskien is ons bang dat as ons ons padkos sou weggee, sou ons honger ly. Miskien is ons bang dat God nie betroubaar genoeg is nie. Miskien is ons bevrees dat ons gaan skade ly as ons die Here beheer gaan gee oor dit wat ons het. Harsend tyd oor sy sending in China wat die Here se verbaasende voorsiening in teenwoordigheid keer op keer beleef het. Daarom kon kon hy dit eerste aan sy ervaring sê, God's whook done and God's way will never lack God's supply. En dien ons vandag nog dieselfde God. Die God van Abraham en Elia het nie verander nie. So voor jy moedeloos word en opgee en alle hoop verloor, neem 'n bietjie voorraad opname van wat jy het, nie van wat jy verloor het nie. Wees gewillig om te gee vanuit jou nood en wees dan op die uitkyk na God om 'n wonderwerk te doen. Jy sal gereeld te mense vasloop met al hulle naterdigte redes oor hoekom uh, so iets nie gedoen kan word nie. Want is onmoontlik, daar is nie geld daarvoor nie. Stop dan en luister na die gelag uit die hemel. Dis omdat daar nie 'n woord soos onmoontlik bestaan in God se woordeskat nie. En daardie woord behoort ook nie te bestaan in ons as sy kinders se woordeskat nie. En Jesus sê vir hom: "Maar dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo." Alle dinge is moontlik vir die een wat glo in God, want met God is alle dinge moontlik. Dit maak nie saak hoe groot jou behoefte is nie. Moenie jou bekommer oor God nie, hy kan dit hanteer. Hy word nie geïntimideer deur jou verknorsing of probleem nie. Hy gaan nie vir jou doen wat jy self kan doen nie, maar hy gaan jou optel waar jou menslike vermoëns eindig. God wil graag in en deur jou werk. God geniet dit om wonderwerke vir sy kinders te doen. Hy wil ons graag insluit by die pret. Man en vroue is deel van God se metode en hy hou daarvan om ons in te sluit by sy wonderwerk. Dieselfde ding wat vir ons 'n uitdaging was, 'n toets was, raak dink ons die kanaal waarlangs God ons wil gebruik om ander mee te seën. Ons swaar kry en wortelings word dikwels ingespande deur God as geleenthede om sy krag en omgee te demonstreer. Elia se behoefte het 'n kanaal geword waar langs God die behoeftes van die buitelandse weduwee en haar seun ontmoet het. Ons is nie net hier vir onsself nie. Selfs nie eens in ons pynne behoeftes 'n swaar kry nie. God gee om vir ons, maar ons is nie alleen nie. Hy gee om vir ander ook. In dikwels wil hy mense aanraak deur die karakterverandering wat hy bring deur ons eie swaar kry of behoeftes. Om 'n Christen te wees is om aan ander te dink te midde van ons eie pyn en te sien hoe God ons kan gebruik. Dit druis in teen ons menslike natuur en veral teen die selfgesentreerde samelewing waarin ons woon. Ons kultuur leer vir ons om te fokus op wat die beste is vir my, ongeag wat vir ander gaan aanhou wat is beste vir my beroep, my geluk, my sekuriteit, my belangrikheid, my waarde. Ek verbye die omstandighede en na die Here wat voorsien. Moenie God se voorsiening bevraagteken nie. Hy is die een wat die oorvloed voorsien meer as wat ons kan dink of verwag. Vra vir God vir die vermoë om die geleenthede raak te sien wat dalk onder Johannes is. En vra dan vir God vir 'n hart wat omgee wat kan uitreik na ander se behoeftes. Jy weet dat God bekend is met jou behoeftes en begeertes. Gee jouself oor aan God se planne met jou lewe. Here, ons is gereed vir u ingryping in ons lewens. Dankie dat u die vermoë het om ons behoeftes te ontmoet daar waar ons is. Dankie dat daar geen probleem te groot is wat u nie kan hanteer. Nie. Dankie dat ek 'n intiem bewus is van wat ons vandag nodig het. Ek kom na u toe net soos ek is met my behoeftes. En ek kom held aan vir diens. Wie is daar wat u dalk deur my wil seën? Wat is daar wat u, u vir my gegee het wat u graag wil vermeerder as 'n seën verander? Gebruik my in hierdie dag as u instrument en u sal u eie wonderwerk ook in my lewe doen. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen.